Goeiedag en welkom by ons midweek oordenking. En ons fokus dan vandag op die woord van die Here. Ons het hierdie week binnengestap in vlak 3 van Grendeltyd en daar's nou weer 'n klomp onsekerhede wat ons in die gesig staar. Nou staan ons voor 'n keuse. Of ons laat die situasie ons gemoed weer laat neerdaal in 'n poel van negativiteit, of ons kies om op ons enigste hoop te vestig. Graag kies ek vir die laaste. Ek nooi jou om saam met my na die woord van die Here te luister. En die uitnodiging is juis dat jy sal toelaat dat die dinge wat die Here in jou gemoed laat, dat jy dit sal gryp. Ek wend my vandag na Paulus se aanmoediging en sy wysheid wanneer hy met die ouderlinge van Efese gesels. Lees saam met my Handelinge 20 vanaf vers 28. Pas julleself op en die hele kudde wat die Heilige Gees onder julle sorg gestel het. Soos wagters se kudde versorg, so moet julle die gemeente van God versorg, wat hy vir hom verkry het deur die bloed van sy eie seun. Ek weet dat daar na my vertrek wrede wolwe onder julle sal indring, en hulle sal die kudde nie ontsien nie. Ja, uit eie geleedere sal daar mense na vore kom, wat met leuns die gelowiges agter hulle aan sal probeer verlei. Wees waaksaam. Onthou dat elkeen van julle 3 jaar lank onderrig het, aanhoudend dag en nag, baie keer met trane. Maar nou vertrou ek julle aan God toe en aan die woord van sy genade. Die woord is magtig om julle op te bou en julle in die seëninge te laat deel wat aan al die gelowiges as erfdeel beloof het. Ek wil baie graag 2 begrippe of frases net onderstreep. Vers 28: Pas julleself op. Vers 31: Wees waaksaam. Paulus is op pad Jerusalem toe en sy afskeidswoord aan die ouderlinge van Efese is een van omgee. Pas julleself op. Neem die verantwoordelikheid om na jouself te kyk, om jouself te versorg, om jouself op te pas. Dit is nie net die geestelike versorging nie, maar ook die fisiese welstand. Die rede dalk daarvoor is dat hulle eie gesondheid 'n definitiewe effek het op ander mense. Om jouself op te pas is 'n onselfsugtige daad. Ons leef tans in 'n omgewing van risiko's. Baie se gesindheid is dat COVID-19 onwaarskynlike is. Maar ten spyte daarvan is ons ook midde in die wintermaande, ook met die verbygaande risiko's wat 'n invloed op ons lewe kan hê. Pas jouself op. Wanneer ek hierdie verantwoordelikheid vir myself aanvaar, dan kring dit uit na ander. Soos Paulus dit in die gedeelte noem, na die kudde toe. Diegene wat die Here onder ons sorg plaas. Die kudde is meer as net 'n georganiseerde gemeente, 'n klomp mense in 'n bepaalde omgewing. Dis mense wat deur die bloed van Jesus die nuwe lewe ontvang het. Dis 'n versameling van alle mense wat deur God geroep is. Ek en jy. Elkeen wat bely dat Jesus die Here is. En so begin ons naby onsself en dit kring uit. Soos 'n wagter 'n kudde versorg. Raak vir 'n oomblik net bewus van iemand wat jy graag vandag wil kontak. Skakel daardie persoon en gesels net met mekaar. Dit is daardie klein gebaar van omgee wat saak maak. Die tweede frase wat ons vandag gaan onderstreep is vers 31. Wees waaksaam. Kom ons verhelder hierdie begrip met die volgende woorde. Wees sensitief. Leef met 'n fyn aanvoeling. Die kudde van die Here is kwaliteitsmense, want ons bou ons lewe op die magtige woord van God en ons elkeen deel aan die seëninge wat God aan ons beloof het, soos wat Paulus dit in vers 32 stel. Ons leef in 'n besondere tyd van ons geskiedenis. Ons deel in 'n pragtige land Suid-Afrika. Ons is elkeen mede verantwoordelik. Die woord dus vir vandag. Pas jouself op.
wees waaksaam. Amen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat U vir ons die verantwoordelikheid gee om na onsself te kyk. Verantwoordelikheid om ons op die geestelike sowel as die liggaamlike gebied op te pas. En dat ons alles in ons vermoë sal doen, sodat ons tot seën kan wees vir elkeen wat ons pad kruis. Dankie dat ons kan weet dat boonbehalwe dat ons aan U behoort, dat ons ook ons behoort wees met ander kan deel. Al kan ons dit nie elke dag fisies met mekaar te doen nie, weet ons dat ons ook met die tegnologie ook ons verhoudinge kan bou. En mag ons met hierdie klein dingetjies besig wees om ook na mekaar om te sien en vir mekaar om te gee. Gee dit ons wat aan U behoort, juist met daardie gesindheid, ook ons lewe sal aanpak om tot U eer te lewe. In Jesus se naam bid ons dit. Amen. Liewe vriende, ons gaan uitspeel met 'n lied, Here dink aan Afrika. En mag dit ook ons gebed wees, ook vir ons eie land. Geniet hierdie dag. Tot ons mekaar weer sien. Totsiens.